Geseëndes, goeiemôre, baie welkom by my eerste bakkie boodskap van 2026. Dis 'n pragtige maandagoggend hier in die Kamiesberge en daar is die kroon van Kamieskroon. Wat 'n voorreg om vanoggend met jou te gesels. Dis 'n pragtige dag hier in die Kamiesberge. Net vir julle wys, daar is Sneeukop. Dis die berg daar aan die agterkant. Nou wanneer daardie berg onder die wolke is, dan weet jy dit reën en ons kry uiteraard ook sneeu op daardie berg. Ek wil ook vir julle wys waar is die slapende Boesman op hierdie pragtige maandagoggend. Daar is die slapende Boesman. Kom ons kyk of ek so 'n bietjie nader kan kom vir jou. Kyk hoe lê hy met sy kop na die hemel toe. Ek hoop julle kan sien wat ek sien. Die slapende Boesman. So ja, baie welkom by my bakkie boodskap op hierdie pragtige maandagoggend. En nou is ek op die grondpad, op pad na die plaas. So baie dankie dat jy vanoggend saam met my ry. My heel eerste pakkie boodskap vir 2026. So lekker om met jou te gesels. En ja, dankie dat julle deel is van ons lewens. Ons eer Abba vir 'n pragtige dag. Ons dank hom vir sy liefde. Ons dank hom vir sy genade. En dat sy goedheid en sy guns vandag met elke persoon sal wees wat ingeskakel is by my bakkie boodskap. Weet julle mense, hoe belangrik is dit om vir Vader, Skepper God van hemel en aarde, te vra, Abba, wys my asseblief die rigting wat ek moet loop in 2026. Wat is u wil? Wat verwag u van my? Abba, ek is hier vanoggend in die begin van 'n nuwe jaar, uiteraard die wêreldkalender, maar wat verwag u van my? Wat wil u met ek doen? Wys my asseblief die rigting. Soos wat hierdie pad voor my lê, is dit die rigting waarin ek ry. Dis ander afdraaipaaie, maar as ek hulle neem, kom ek nie by my bestemming uit nie. So my gebed vir jou in 2026 is dat jy by jou bestemming sal uitkom. En dat Vader se heilige naam, sy koninkryk, deur jou gebou sal word. Ek het nou hier op die bergpas gestop om vir julle te wys hoe lyk die kroon van Kamieskroon van hierdie kant af. En dis die pad wat ek gekom het. Het is werklik 'n pragtige oggend. Ek kan nie anders as om net my hande op te hef om te sê, Abba, dankie. Dankie vir 'n nuwe dag. Dankie vir 'n maandagoggend. Dankie vir mense wat ingeskakel is. Dankie met die wete dat U is met ons. U sal ons nooit begewe. U sal ons nooit verlaat nie. Hæ? Is dit nie so nie? So ek gaan hierdie pad nou opry, dis die bergpas. Dis die Kamiesbergpas. En dan gaan ek by die Elmboogdraai gaan ek stop en daar wil ek vandag met jou gesels. So bly asseblief ingeskakel by my bakkie boodskap op hierdie pragtige oggend. Soos julle kan sien, is ek besig om te klim. Ek het nou nie op kamera gesien nie, maar aan my regterkant was daar 'n klipspringertjie gewees. So wat 'n voorreg om vanoggend 'n klipspringertjie te kon sien. En as ek die Elmboogdraai nader op die bergpas, dan gaan ek daar stop en dan wil ek gou met jou gesels. So skud jou vere reg op hierdie pragtige maandagoggend en dan kan ek en jy sommer lekker gesels. Nou mense, dis die pad wat ek gekom het. Kom ons sê vir argumente en dalwe. Dit was 2025. En dan maak ons hier 'n draai. En dan ry ons verder. En ek is nie 'n doemprofeet nie, maar ek wil vandag by my bakkie boodskap vir jou sê, ons het werklik die, kan ek maar in Engels sê, divine divine guidance nodig van Heilige Gees vir 2026. Die pad wat ons gekom het, dis hoe dit lyk. Ek gaan nie omkyk nie. Dis die pad wat ons gaan. En nou vra ek, Abba, asseblief, help ons met 'n goddelike rigting vir 2026. Bly ingeskakel. Nou sê, nou kan ons mekaar in die oë kyk. Ek vertrou dit gaan sommer goed met jou op hierdie pragtige maandagoggend. Hoor gou die woord wat ek vanoggend vir jou wil gee. Jesaja hoofstuk 30 vers 21. En jou ore sal 'n woord agter jou hoor wat sê: Dit is die weg. Wandel daarop wanneer jy regs of wanneer jy links wil gaan. Voordat jy gaan, wag eers. Luister, want agter jou gaan jy iemand wat vir jou sê: Dit is die weg. Wandel daarop. Eksodus 23 vers 20. Kyk, ek stuur 'n engel voor jou uit om jou op jou pad te bewaar en om jou na die plek toe te bring wat ons hemelse Vader, Abba, Skepper God van hemel en aarde, vir jou gereed gemaak het. Twee pragtige skrifte op hierdie maandagoggend deur die woord. Onthou, die woord bly ons kompas, nê? Die woord rig ons en die woord stig ons. Jesaja 30 vers 21, jy gaan 'n stem agter jou hoor. Eksodus 23 vers 20. En die engel sal jou vooruitloop om jou te bring op die pad en jou te lei op hierdie pad, sodat dit wat Abba vir jou gereed gemaak het, dat jy dit sal bereik. Soms in 2026 sal daar toedeure wees in jou lewe, daar gaan vertragings wees. Jy gaan by 'n elmboogdraai kom in jou lewe. Daar gaan 'n paar goed gebeur. Maar ek wil vandag vir jou sê, dis nie noodwendig as daar 'n vertraging of 'n toedeur is, dat dit 'n beperking in jou lewe is nie. Glad nie. Inteendeel, Abba is besig om vir jou weg voor te berei. Hy weet watter deure moet toe wees. Hy weet wat oop moet wees. Hy ken die draaie in die pad. Hy ken die opdraandes. Hy weet, hy is Immanuel, Elohim met ons. En dan derdens, gaan hy hierdie jaar, 2026, gaan hy sy koninkryksengele vooruitstuur om by my en by jou te wees. Dis dienende engele. Engele wat jou dien, engele wat reageer op die opdrag van ons hemelse Vader. Hebreërs 1 vers 14. Hy sê, is hulle nie almal dienende geeste, hoor mooi, wat vir diens uitgestuur word ter wille van die wat die saligheid beerwe nie. Ek weet, omdat jy ingeskakel is, het jy die gawe van die ewige lewe. En nou kom hierdie engele. Hulle is dienende geeste. Hulle is in diens van ons hemelse Vader wat uitgestuur word om by jou te wees, om jou rigting te gee. Wanneer daar draai in die pad is, soos wat ek nou sit by die elmboogdraai op die bergpas, so sal hy jou vat. Hy gaan jou by die hand vat, hy gaan jou lei. Hy gaan sy koninkryksengele die opdrag gee om saam met jou te wees, om by jou te wees, om met jou te wees. So as twyfel inkom in 2026, stop, sê Abba, ek het divine guidance nodig. Abba, goddelike rigting, asseblief. En dan moet jy sensitief wees. Dan moet jy tyd spandeer met sy woord. Spandeer tyd in sy teenwoordigheid, want dan sal jy 'n stem agter jou hoor wat vir jou sê, wandel daarop. Dis die pad wat jy moet gaan. Wag vir die stem agter jou. Kom ons wees nie so vinnig, so haastig in 2026 nie. 'n Haastige hond verbrand sy mond. Jy's beskermd. Eksodus 23 vers 20. Jy's beskermd op jou pad. Divine guidance, goddelike rigting. Is jy beskerm op jou pad vir 2026. So my gebed vir jou op hierdie eerste maandagoggend van 2026 bakkie boodskap is dat jy die goddelike rigting sal ontvang van Skepper God, die Heilige van Israel, en dat jy daarin sal wandel. En wanneer jy wil links of regs afwyk van die pad wat hy vir jou bepaal, dat jy 'n stem agter jou sal hoor wat sê, nee, moenie links nie, moenie regs nie, dis die pad, wandel daarop. Tweedens, is my gebed vir jou dat die engel van Skepper God, die Heilige van Israel, en hierdie engel is in 'n hoofletter E, dit beteken dit is Yeshua HaMashiach, ons verlosser en saligmaker. Hy is met jou. Hy sal jou op jou pad bewaar in hierdie jaar 2026, sodat jy die plek wat hy vir jou gereed gemaak het, dat jy dit sal bereik. En wanneer jy dit bereik, dat jy jou hande sal ophef na die hemel om te sê, Abba, baie dankie, U is met my. Derdens, dat sy dienende engel, dienende geeste by jou sal aansluit, dat die koninkryksengele met jou sal wees, vir jou sal wees, jou weë gelyk maak. En ek blok vandag elke demoniese mag, elke bose gees, elke wêreldheerser, blok ons vandag uit, in die naam van Meester Yeshua. Mense, baie dankie dat jy vanmôre ingeskakel was by my heel eerste bakkie boodskap vir 2026. My naam is Frik Weideman, dit was 'n voorreg gewees om met jou te gesels, en onthou hierdie drie belangrike skrifte: Jesaja 30 vers 21, Eksodus 23 vers 20 en Hebreërs 1 vers 14. Hierdie drie belangrike verse is vir jou. Dit sal jou deurdra in 2026. Van my kant, Frik Weideman, bakkie boodskap. Tot 'n volgende keer. Shalom.